Die wild en jagtbakkie het vroegoggend gearriveer by Bystorens buite Tabazimbi met twee jagters wat behoeftige kleuters help om dagliks so 'n bietjie vleis as deel van hul spyskaart te geniet. Danksy solidariteit helpende hand se help jagveld tog. Haram, baie welkom by Bystorens. Baie dankie. Baie bly as hierso. Hallo. Bakkies, baie welkom by Bystorens. Baie dankie. Baie dankie. Groet van ons almal hier. Baie dankie. Baie dankie. Het is partykeer lekker om in die jagbedrijf ietsie positiefs te doen. Jy weet, ons kry altyd baie slechte publisiteit as jagters. Maar hierdie keer gee ons vir kinders, hongerkinders kos met jagt, deur iets te doen waarvan ek hou en 'n positiewe bydrae te kan lewer op so 'n manier. Eers was dit tyd om die gewere in te skiet en te hoor met watter kaliber jaggewere daar geskiet gaan word. Ja, ek dink die belangrikste van jagtog om mee te begin is skietbaan toe, dat jy een of twee skote kan skiet en deur die loop kry en veral gemaklik kan voel met die geweer waarmee jy gaan skiet en kan kyk een of twee waar is die skootplasings, want jy weet hierdie geweer gaan jy later op die in die jagveld gebruik om dan jou bok of twee plat te maak en dis die belangrikste. Ja nee, dis 'n AM-308 blazer wat ek gebou het custom uit, wat uit Duitsland uitkom, so ek is baie gemaklik met hom en ek geniet hom, jy weet, hulle het hom vir my half gemaak dat het my lang arms en goed kan pas, so ek geskiet baie maklik, ek kom lekker gemaklik agter hom in en dit is ook baie belangrik dat jy gemaklik agter jou geweer, jou jaggeweer in kan kom om die fokus in die teleskoop te kry. So nee, kom ons vat vandag se jag aan in die veld. So ek gaan my blazer 308 saamvat en kyk hoe maak hy. En wat van 'n 30.06? Ja nee, 30.06 is ook 'n lekker kaliber, maar ek het 'n kombinasie van 'n 308 en 'n 375 blazer wat in een tas kom. So dis die kombinasie wat ek maar vat, jy weet, ek dink die 308 is ook 'n lekker kombinasie wat groot wild tot op eland mooi kan skiet en dan as ons groter toe gaan na buffels toe en dit, dan moet ons 375's uithaal om daai werk te doen. Hierdie is 'n wapen waarmee ek nog nie geskiet het nie, is 'n baie interessante kaliber, is 'n 300 Holland en Holland met 'n K98 slot aksie en 'n Trevelle fluted loop wat baie baie mooi is en ons gaan kyk wat hierdie ouetjie maak. Ek gaan gou 'n bietjie inskiet en kyk wat hy doen. Weer 'n duim hoog soos laas. Maar is reg. En nie met 'n huisbak wat. Voordat ons veld toe gaan, gaan ons kamouflering aantrek wat ons gekry het van Boerboel af. En hierdie lyk nou baie interessante materiaal wat lyk asof hy dalk nie gaan haak aan 'n doring nie. So kom ons gaan toets dit uit. Nee. Yeah. Jy moes hom ene neem met Rari Pink tandeborsel van hom. Dis gaan my ma my onterg. As hy dat neem, ek sommer weer. As hy. Ja, okay, dankie. As hy. Dankie. Geniet dit. Ons gaan, dankie. Met die dames van Helpjag wat klaar foto's geneem het, was dit tyd om veld toe te gaan. Jy ryk getrou nie. Maar dit is so simpel gewees. Hoe gaan ons vir die liefde besigheid? Daai is om. Met 'n geskikte blou willebees bil wat gewaar is, was dit tyd om te voet die veld in te beweeg. As jy so lank soos bakkies is, is dit soms maar moeilik om onder deur doringtakke te loop.
Ja, nee, ons het een hele ruk was ons op sy spoor gewees en het achter een groot bos verdwijn. En toen ons net een bykie meer richting ingegaan om te kijken of ons een bykie kan afsnij, maar het lyk of hy ons ontsnap het. So hy is naar die bos in die kant toe. Maar laat ons maar verder gaan. Ons geloof en vertrouw ons sal weer op hulle afkom. Tot later. Oké, hy loop weg, Adam. Ja, as hy draai. 157, ek is te hoog. As hy. Ai, daar loop hy weg. Maar die een voor is op hoog? Ja, nee, daar een ekie wat weg. Ons het diezelfde blauwe Libius bal weer gekry, toe ons gedraai het. Maar een paar prachtige koedoepille ook, so ons gaan ook bykie weer uit. Want hy is bykie reig die kant toe, so ons gaan weer terug. Dan maak ons een draai weer aan die kant toe en kyk ons of ons hulle kan intercept, as jy kan sê. Dat ons hulle net kan vang na voor. So hoop ons kry hulle tot later. Dit is een baie mooie. Ja, gaat hij af. Check hem, check hem. Check hem maar op. Hou hem dop, hou hem dop. Hij is af, bakkies. Hij is af. Hij is af bij die boom en omtrek. Oké, maar wat? Mooi man. Dankie. Ja, ons het geloop en maar gesoek en spore gekyk en alles, maar toe kom ons nou bietjie, kom ons op so 'n trop van sulke so 4-5 bulle af. En soos ons kan sien, is redelijk laatmiddag. En toe het ons hierdie groot, die groter een uit die trop van die bulle uitgevat en weet, het was seker so 234 meter gewees. En toe vat ek die skoot, want ek was gemakkelijk met hom, en toe het ons bykie gaan soek, maar ons het hom gekry. So ons het gehoor, die skoot het mooi uitgekom, mooi klank gemaak, en hier lê hy. So ons is baie bly, son is amper onder, so laat ons hierdie kudu op die bakkie kry, voor die son ons vang. Dit is my lijp. 1, 2, 3. Dat ik allemaal een manier moet krijgen. Ja, jij zou je kopie. Na een lang dag in die jagveld was het tijd voor een lekker skaaproebiekie op die rooster en om te gesels oor die dagse avontuur in die veld. Die volgende ochtend is begin met een koppie koffie om die dagse beplanning te doen waar het arm tasse beer was om te jag. En het ons met Margolei Riekert gesels oor die helpjagveld toch. Vertel ons een beetje van die helpjagproject.
Die Help Jaag is een initiatief ten bate van Solidariteit Helpenaan se Kosblikkie projek. Die Kosblikkie projek voed 5200 kinders daagliks reg oor die land. Ons probeer regtig om vir elke kind elke dag gesonde bord kos te kan gee. Met die vleispryse wat die afgelope tyd so styg en wat so duur is, is dit nie altyd 'n moontlikheid vir hulle om vleis op daai bord kos te sit nie. En so is hierdie projek toe nou gebore en ons vra eintlik jagters om as hulle gaan jag dalk 'n ekstra bok te skiet en dan vir hierdie projek te skenk en so versprei ons dit dan nou na al die skole reg oor die land so, om te verseker dat hulle darm vleis ook op daai bord kos kan hê. Al indien jy nie 'n jagter is nie, kan jy nog steeds 'n donasie gee. Ons gaan koop dan proteïenryke vleis aan en versprei dit dan reg oor die land na ons kosblikkie skole en kinderhuise. Laat ons hom klaar regstel vir jou. As hy sjap. Hy sjap, hy moet hom so. Die spul beklei die draad van ons bil aan die ander kant met 'n spul koeie en heel waarskynlik wat gebeur is hierdie kant het hy nie koeie nie en dan beklei die twee bulle so die draad nie dat hy enigiets kan regkry nie. Kies, hy staan aan reg voor. Jezus, ek het om wacht aan die kleintjes, wacht aan die crash. Kom staan. Daar is een ram nou rechts. Daar staan nu bij die bos rechts. Het geklap? Het. Nee meneer man, ek is so trots op jou. Jy het hom. Jy het bloed getrek hier by ons. Uiteindelik. Hey Boeta. Bakkies, hierdie ding mik waar jy skiet. Of skiet waar jy mik, kyk al. Ja, dat is hier een maar alleen nog zo onder die bos daar, ne, om lekker weg te krijgen voor ons. Man, ons het nou hierdie bokkie geskiet en nou gaan ons om na uitkyk vleismark te vat waar ons die bok gaan bewerk en van daar af gaan het na kleuterskole toe. Reg oor die land waar kinders bietjie kos kan kry wat swaar trek.
saam blauwe beeste. Dis baie lekker by uitkyk. Jy bring jou bokke, hulle hak het vir jou op en hulle bewerk hom vir jou, weeg hom die hele toetie. Baie professioneel, baie skoon. Kyk hoe lyk mooi is almal opgedres in hulle skoonste skoonstes. En so kom ons tot die einde met ons help jagveld tog. Soos jy kan sien, dis vir 'n goeie doel. So vat my en Adam Tas se hande en maak 'n groot sukses van die help jagveld tog. Geniet dit en maak 'n verskil daar buite om kos op kinders se tafels te sit. Tot volgende keer.